Lieve vrienden, baie baie welkom bij ons tykie saam vandag. Ek bid dat jy in hierdie oomblik, wanneer ons vir 'n tykie gaan stilstaan, saam in die woord van die Here, dat jy hom sal beleef en dat jy sal beleef dat hy op hierdie oomblik met jou aan die werk is. Here, baie dankie vir hierdie geleentheid om rustig te raak en om te weet, ons is in die teenwoordigheid. Dankie Jesus dat U ons koning is, dat U ons Here is, dat U hier is by ons elkeen waar ons ook al is en dat U 'n God is wat ons uitnooi om saam met U te lewe. En Here, soveel keer sê ons wil dit doen en sê ons gaan dit doen, maar kry ons dit nie reg nie. Help ons asseblief om dan daagliks te sien dat U 'n God is wat gereed staan en wat sê kom. Help ons asseblief om ook wanneer ons nou rustig raak in die woord, 'n paar minute spandeer, iets van U raak te sien. Dat ons dit ook nie sal gebruik as 'n selfhelp, 'n minuut of twee net om ietsie daaruit te kry, om in ons lewe toe te pas en aan te gaan nie, maar dat ons waarlik iets sal beleef van wie U is, en dat ons iets sal beleef van wie ons is as U mense. Dankie dat ons kan lees en saam kan dink. Seën ons asseblief in Jesus se naam. Amen. Vriende, een van die vrae wat teoloë en filosowe oor eeue heen al bedink en uitredeneer is die vraag na hoekom is ons hier? Wat is die doel van die lewe? Hoekom is mense op hierdie planeet? Wat moet ons doen? Waar kom ons vandaan en waarheen is ons op pad? En op 'n manier is dit die vraag na die betekenis van die lewe. Wat beteken dit vir 'n mens om 'n lewe te leef wat waarlik iets beteken? Wat 'n lewe van betekenis is? Nou, ek gaan nie in hierdie paar minute vandag hierdie vraag antwoord nie. Ek gaan bloot saam dink en een perspektief op die tafel sit, want dit is natuurlik 'n baie komplekse en moeilike vraag. Ek dink die teks wat ons vandag gaan saam lees, gee dalk vir ons 'n perspektief wat ons kan help om nou te leef as God se mense, met betekenis, saam met hom in hierdie wêreld, in situasies waarin ons onsself op hierdie oomblik bevind. In Handelinge 9 lees ons 'n interessante teks wat afspeel waar 'n paar karakters teenwoordig is. En kom ons lees saam en dan leer ons by een van hierdie karakters, wat beteken dit om 'n betekenisvolle lewe te leef? Handelinge 9 vers 36 tot vers 43. Kom ons lees saam. In Joppe was daar 'n gelowige vrou met die naam Tabitha, in Grieks Dorcas. Sy was altyd besig om goed te doen en die armes te help. Juis in die tyd toe Petrus in Lydda was, het sy siek geword en gesterwe. Hulle het haar gewas en in 'n bokamer neergelê. Aangesien Lydda naby Joppe is en die gelowiges gehoor het dat Petrus daar is, het hulle twee mans na hom toe gestuur met die versoek: "Kom tog gou na ons toe oor." Petrus het dadelik saam met hulle gegaan en toe hy daar kom, het hulle hom na die bokamer toe geneem. Al die weduwees het by hom kom staan en snikkend vir hom die klere gewys wat Dorcas gemaak het toe sy nog gelewe het. Nadat Petrus almal uitgestuur het, het hy gekniel en gebid. Toe het hy na die liggaam gedraai en gesê: "Tabitha, staan op." Sy het haar oë oopgemaak en toe sy vir Petrus sien, het sy regop gesit. Hy het haar met die hand help opstaan, die weduwees en die ander gelowiges geroep en haar lewend voor hulle gebring. Die hele Joppe het hiervan gehoor en baie mense het tot geloof in die Here gekom. Petrus het geruime tyd daar in Joppe gebly by 'n sekere Simon, 'n leerlooier. Amen. Ons lees tot sover uit die woord van die Here. Wat gebeur in hierdie teks? Ek dink drie spesifieke dinge moet ons raak sien. En die eerste ding is dat hierdie teks 'n wonderwerk of 'n wonderteken
bevat. En wat interessant is, is dat dit volg op een perikoop in Handelinge, waar daar ook een wonderwerk plaasvind, waar Petrus vir Eneas, wat bedlegend is en ziek is voor 8 jaar, ook gezond maak en vir hom sê, staan op. Nou, wat interessant is van albei hierdie wonderwerke, is dat dit gedoen wordt aan 2 randfigure. Eerstens, Eneas wat bedlegend was en ziek was en daarom op een manier uit die samenleving uit verstoot is. En in die tekst wat ons vandaag gelezen het, Tabitha, wat een vrouw was en als gevolg van haar geslag niet eindelijk een groot rol in die samenleving kon spelen, als gevolg van die patriarchale systeme van die tijd. En hier zien ons duidelijk dat in hierdie wonderwerke, wat Petrus doen, dat hij iets verklapt van die koninkrijk van God. Wat iets verklapt van God wat absoluut ook lief is en belangstel in die levens van randfigure. Hij beweegt niet rond en hou homself bezig met hoë ambtenare of net met hoë ambtenare en doen niet wonderlijke dingen zodat klomp mensen in hoë posities dit kan zien. Nee, hij is juist daar bij die randfigure, daar waar niemand eindelijk is nie. Daar is die Heere aan die werk, die Heer Petrus. Nou, wanneer ons een bykie praat oor wonderwerke en specifiek wat het beteken het in die evangelies en in Handelinge, dan is al een paar dingen wat ons in gedachten moet hou. Eerstens het wonderwerke gedien as die manier waarop die Heere sy kracht en sy mag tentoongestel het. So, wanneer mense wonderwerke beleef het, dan het hulle iets beleef van God self. Met andere woorde, die klem is nooit op die wonderwerk nie, maar die klem is op die God wat die wonderwerk moontlik maak. Maar nog een ding wat ons van wonderwerke moet onthou, is dat dit ook een heenwysing is na wie God is. So aan die een kant gebeur daar een wonderdaad en dit is fantastisch en het wijst naar God, maar tweedens wijst het ook naar een dieper kant van God. En wat hierdie twee wys, wat hierdie twee wonderwerke wys, is dat God die God van die lewe is teenoor die dood. Eneas aan die een kant wat gebind is tot sy bed en wat dan een nieuwe lewe kry wanneer hy daar opstaan. En Tabitha wat dood was. Mense wat hartseer is en sy wil dan die nieuwe lewe kry. En dit wys dan eenvoudig dat God een lewende God is wat met lewe die dood oorwin. En dan die derde ding wat in die tekst gebeur, is dat mense, na albei hierdie wonderwerke, tot geloof in Jesus Christus kom. En dit was ongelooflik geweest om te denken dat uit hierdie situaties, waar mense amper hulpeloos is, waar mense hartseer is, waar mense in het donker gat is, kom aan nuwe lewe. En juist daar, wanneer mense dit sien en beleef, dan kom hulle tot geloof in Jesus Christus. Nou, wanneer ons kyk na Tabitha self, sy lewe, dan denk ek kan ons sê, sy het 'n lewe van betekenis geleef. En ons sien het op een paar plekke in die tekst. Eerstens sien ons dat sy heeltyd bezig was om goed te doen en die armes te help. En in die Grieks is dit in die imperfectum vorm geskryf, met ander woorde, iets wat deurlopend gebeur. Iets wat nog niet afgehandeld is nie. Met andere woorden, sy was deurlopend en aanhoudend bezig om haar leven te leven op zo'n manier dat sy heeltyd daar was vir ander mense. En aan die andere kant sien ons het raak wanneer die wederwees snikkend, sê die tekst vir ons, na Petrus te kom en vir hom sê, kyk wat het sy gedoen, kyk hier's haar handewerk en dat hulle regtig verlies beleef omdat sy so ongelooflike mens was. Het andere woord, haar lewe is een lewe van betekenis. En wanneer ons dan kyk na ons levens en op een manier vraag, maar wat is die doel van ons leven? Hoekom is ons hier en wat betekent het om met het doel en betekenisvol te leven in Engels purpose? Hoe lyk so een lewe? En dan leer ons bij Tabitha vandaag dat een lewe van betekenis beteken dat ons op een sekere manier lewe teenoor ons medemense. Dat ons op een sekere manier kyk en luister en optree
teenoor die mense in ons gemeenskap, teenoor die randfigure, teenoor mense waarmee ons onsself nie noodwendig wil omring nie. Sy het met haar gawes mense gedien. En sy het met haar gawes vir die mense rondom haar ongelooflik baie beteken. So uit Tabitha se lewe moet ons eintlik sê, as ons 'n betekenisvolle lewe wil leef en ons weet nie wat ons gawes nie, dan kan ons dit nie eintlik regkry nie. As ons nie weet hoe ons kan help of hoe ons op ons unieke manier die Here kan dien in die samelewing nie, dan dink ek is dit nie noodwendig moontlik vir ons om 'n doelgerigte lewe te leef nie. So as jy dalk nie weet wat is jou gawes nie en jy sukkel met hierdie vraag, kom gerus na die gemeente toe en ons kan deur middel van 'n vraelys vir jou help om jou gawes te ontdek sodat jy met vrymoedigheid daagliks kan lewe soos wat God graag wil hê jy moet. As ons nog so 'n bietjie dieper kyk, dan dink ek moet ons hierdie vraag antwoord ongelukkig op 'n negatiewe manier en sê ons leef dalk nie betekenisvolle lewens nie omdat ons eie wonde en ons eie gedragspatrone wat oor tyd gevorm het dalk in die pad staan daarvan. Nou, ek wil hê jy moet dalk kyk en een of meer van hierdie 9 moontlikhede identifiseer van dinge wat dalk daagliks in jou pad staan, wat jou keer om vrymoedig te leef volgens jou gawes en volgens wat die Here vir jou beplan. Eerstens, is jy dalk iemand wat ongelukkig baie keer te krities is en wat baie keer dalk eerder negatiewe dinge en woede beleef as om die mooi in die lewe raak te sien? Staan dit dalk in jou pad om met jou gawes met vrymoedigheid die Here te dien? Tweedens, is jy dalk iemand wat so bang is dat mense nie van jou gaan hou nie, dat hulle kan dink hulle het jou nie nodig nie, dat jy jou optrede begin skuif sodat mense jou nodig het, sodat jy voel mense dink dat hulle jou nodig het. En is jy eintlik dan besig om die hele tyd na mense se pype te dans en te dink jy weet wat hulle nodig het en eintlik heeltemal dan van jouself en jou roeping en jou gawes vergeet. Derdens, is jy dalk iemand wat so suksesgedrewe is, wat heeltyd voel jy's nie genoeg nie. En heeltyd voel jy moet presteer en jy moet beter doen en beter doen. Eerder as om net te besef jy is genoeg en God seën jou daar waar jy is. En hy kan jou gebruik. Ons sien iets van die randfigure raak in hierdie teks. Dalk is daar vrede vir jou in die feit dat jy nie die beste hoef te wees nie, maar dat jy besef jy is genoeg. Vierdens, is jy dalk iemand wat so graag uniek wil wees en wil uitstaan, dat jy oorkompenseer, dat jy altyd anders wil wees, en dat jy eintlik dan 'n masker dra, omdat jy so graag wil hê mense moenie sien dat jy net 'n gewone mens is nie. Maar eintlik probeer jy dan te hard. In die vyfde plek, is jy dalk iemand wat so privaat is en so bang is om iets van jouself met iemand te deel, dat niks van die mooi wat in jou is ooit buitentoe kom nie. Sestens, is jy iemand wat altyd bang is vir dit wat kan verkeerd gaan. So jy wil nooit 'n kans vat nie en jy sien altyd die negatiewe ding wat kan gebeur raak. Is jy so bang om net daai tree te gee, dat niks eintlik in jou lewe gebeur nie, dat jy nie met vrymoedigheid 'n doelgerigte lewe kan leef nie, omdat jy bang is vir wat as iets fout gaan. In die sewende plek, is jy dalk iemand wat so bang is om ingeboks te word, dat jy eintlik nêrens is nie. Dat jy so hardloop van een plek na 'n ander kant en alles probeer beleef en alles vir almal probeer wees, maar dan op die ou einde eintlik nêrens is nie. Is dit dalk besig om jou so bietjie in te perk van 'n betekenisvolle lewe? In die agste plek, is jy dalk iemand wat in beheer moet wees, wat eenvoudig nie kan aanvaar as iemand anders dalk 'n beter voorstel of 'n beter manier van doen in enige situasie kan voorstel nie. Is jy iemand wat
so in beheer moet wees en jou sin moet kry, dat jy eindelijk bezig is om ander mense weg te stoot. En in die negende plek is jy iemand wat al totaal van jezelf vergeet het. Wat so bang is vir konflik, wat so bang is dat iemand anders dalk na jou toe kyk en nie tevrede sal wees nie, dat jy heeltyd op een plek is waar jy luister na wat ander wil hê, maar nooit na jouself luister nie. Ek dink, as een van hierdie 9 of dalk meer tot jou gesprek het, dan sien ons dalk wat dageliks in ons lewens aan die gang is. En dit verhoed ons om een betekenisvolle lewe te leef. Dit verhoed ons om na ander mense te kyk op een mooie manier. Dit verhoed ons om met ons gawes en met ons geleenthede, met vrymoedigheid te lewe, omdat hierdie dinge is wat in ons ingebou is oor tyd, ingeoefen is, en wat ons dan beperk om te lewe. Nou, as jy so bykie verder hieroor wil nadink, kom ook gerus en dan gesels ons. Dit is ongelukkig nie een resep of 1, 2, 3 en dan is het reg nie, maar ons is allemaal saam op een reis en ons is allemaal diep verwond en ons is allemaal nie perfect nie, maar ons is allemaal mense wat die geleentheid het om waarlik een lewe van betekenis te leef. Kom ons ontdek ons gawes saam. Kom ons ontdek saam wat uit ons lewe moet ons nog so 'n bietjie aan werk. En kom ons ontdek saam dat bloot te kyk na wat ons gemeenskap aan die gang is, wie in ons gemeenskap behoeftig is, dat ons daar ook 'n rol kan speel. En kom ons leer by Tabitha dat 'n lewe van betekenis is om saam te leef met die mense in jou gemeenskap, om goed te wees vir hulle, en om dan op so'n manier, deur jou gawes, 'n lewe van betekenis tot eer van God te lewe. Amen. Dankie Here, dat U ons elkeen geskep het om daar waar ons is, 'n doelgerigte, betekenisvolle lewe te leef. Dankie vir U woord, dat ons by Tabitha kan leer. Dankie dat hierdie wonderteken wys dat U God is. En Here, dankie dat ons kan weet, U is die God van lewe oor dood. So mag U in ons elkeen ook nuwe lewe bring. Mag ons dinge ontdek en mag ons op ons reis saam met U werk om die val self, die ou self, die verwonde self te los en mag ons met vrymoedigheid leef saam met U. Dankie Here dat U ons nooi om dit te doen. In Jesus Christus se naam. Amen. Die drie enige God, die Vader en die Seun en die Gees, is by jou. Van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Leer by U
is honger en ek dors na u hoor. U maak alles blij gaan en roep mij op mijn.